Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is, en zodat die skrif vervul kan word, gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Mag u tydens hierdie goeie Vrydagdiens die ware betekenis van die kruis ervaar en beleef. Ek groet u vanoggend in die naam van die gekruisigde Christus. Amen. Op hierdie goeie Vrydag gaan ons saam lees uit Johannes 19 vanaf vers 17 tot 27. Die kruisgebeure van Jesus Christus. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na Kobbeen plek toe, soos dit genoem is in Hebreeus, Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en dit aan die kruis gesit. Daar het geskrywe gestaan, Jesus van Nazareth, die koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie opskrif gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was. Die opskrif was in Hebreeus, Latyns en Grieks. Die priesterhoofde van die Jode het toe vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar skrywe, hy het gesê, ek is die koning van die Jode. Pilatus het vir hulle gesê, wat ek geskrywe het, het ek geskrywe. Toe die soldate Jesus gekruisig het, het hulle sy boklere gevat en dit in vier dele verdeel. Vir elke soldaat 'n deel. Hulle het ook sy onderkleed gevat. Dit was sonder naad van bo af in een stuk geweef. Hulle sê toe vir mekaar, ons moet dit nie skeer nie. Kom ons loot wie dit moet kry. Dit het gebeur sodat die skrif vervul kan word, waar dit sê, hulle het sy klere onder mekaar verdeel, en vir my kleed het hulle geloot. Dit is wat die soldate gedoen het. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moederse suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat by haar staan, sê hy vir haar, daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Nou ons lees net tot sover. Geliefdes, God aan die kruis tussen twee misdadigers op Kobbeenplek. Is gebeure waaroor al baie gepraat en geskryf, en selfs geskilder is. Selfs mense wat maar min weet van Christus, weet van hierdie drie mans, wat aan die kruis gehang het. Ek wil amper sê, feitlik almal in die wêreld, of jy nou 'n gelowige, of 'n ongelowige is. Of jy nou 'n outeur of 'n geskiedskrywer is. Elkeen het 'n bepaalde sienswyse, oor wat op daardie dag gebeur het. Maar kom, ons gaan vanoggend en ons gaan kyk vir 'n slag vanuit 'n ander hoek uit na hierdie gebeurtenis. Eerder as om onder by die kruis se voet te staan en op te kyk na die kruis, gaan ons vanoggend stelling inneem langs God die Vader in die hemel en gaan ons onder toe kyk om te kyk wat God sien. Wat is die hemelse perspektief van die kruisgebeure? Sien God die kruis en die spykers, sien hy die mense wat Jesus spot? Sien hy die soldate wat die klere verdeel? Sien hy die misdadiger wat Jesus as te ware uitdaag en uittart? Natuurlik sien God dit, maar hy sien ook baie meer as dit. Hy sien ook sy seun wat omring is deur sondaars,
vol sonde. Hy sien die skadewee van veroordeling, wat oor hulle siele hang, omdat hulle nie wil glo nie. Hy sien ook die spot. Ek het al dikwels gewonder oor die impak wat ons sonde op God het. Sal ek en jy dit ooit kan begryp? Ek dink nie so nie. Ek dink jy ons besef noodwendig hoe ons sonde God affekteer nie. Miskien lees ons iets daarvan as ons na Openbaring 3 vers 16 kyk. Daar waar God vir die mense van Laodicea sê, was jylle maar lou, dan sou ek jylle uit my mond uitspoeg. En dan die werkwoord wat daar gebruik word, wat letterlik beteken om te wolmeer. Hulle sonde is dus met alle respek gesê iets wat God naar maak. Wat eintlik nie vir ons 'n vreemde gedagte moet wees nie. Want ek weet ek het al so gevoel oor die sondes wat mense doen. Ek het al gevoel dat dit my walg. Vooral as ek denk aan 'n pa wat sy kind aan die brand steek. Iemand wat 'n hele gesin uitwis. Of klein babietjies wat deur volwasse mense gemolesteer word. Dan maak hierdie gedagtes my nie net kwaad nie. Dit walg my. Dit laat my voel asof ek iets kragdadigs aan daardie persone kan doen. En as ons so voel oor die sonde, hoe voel God nie daaroor nie? Hoe breek dit nie sy hart nie? Die feit dat sy kinders wat hy gevorm en wat hy geskaap het, wat hy lief het, so mishandel word. Hoe breek dit nie sy hart nie? Hoe breek dit nie sy hart as ons die woord wat hy vir ons gee, wat deur hom geïnspireer is, lees en dit verbreek nie? Of selfs ignoreer nie? Hoe word sy heiligheid nie daardeur aangetast nie? En dan kan ons vra, maar hoe vergewe God so iets? Hoe op aarde is dit moontlik vir hom om te kan vergewe? Die vraag is nie waarom God vergewe nie, maar hoe dit vir hom moontlik is om hoegenaamd dit reg te kry. Want was ek in dieselfde situasie, sou ek gesukkel het om te vergewe. Sou ek gesukkel het om ander pad te kyk. Maar uit God se oogpunt is dat daar twee misdadigers langs Jesus aan die kruis hang, wat op die punt is om te sterf, maar wat terselfde tyd besig is om te sterf met onopgeloste, onvergewende sondes binnen hulle. Dat hulle hierdie aarde gaan verlaat as vyande van God. Mense wat God minag, wat sonde in hulle lewens het, en wat ongelukkig nog nooit vir God ontmoet het nie. Met hierdie inligting as agtergrond, gaan ons nou kyk na dit wat op Golgotha gebeur het. As ons kyk na die Lukas vertelling, dan sal ons sien dat die eerste misdadiger die opskrif bo Jesus se kop gelees het en gehoor het hoe Jesus vir die bid wat besig is om hom te kruisig. En dit oortuig hom dat hy in die teenwoordigheid is van God. Die ander misdadiger het egter 'n ander opinie gehad. Ons lei dit duidelik af uit sy woorde wanneer hy sê, is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en red ook vir ons. Hy tart Jesus uit met hierdie woorde. Maar dan antwoord die eerste misdadiger hom, is jy nie bang vir God nie? In ons geval is ons dood regverdig, want ons verdien die straf wat ons ontvang vir ons dade. Maar hierdie man
het niks gedoen nie. Uiteindelik wil een mens sê, daar is iemand wat opstaan vir Jesus, wat Jesus kom verdedig. Want Petrus het gevlug. Die disippels het weggekry. Die Jode het beskuldigings rondgeslinger en Pilatus het sy hande in onskuld gewas. Nie een van hierdie aspekte is positief nie. Niemand verdedig vir Jesus nie. Tot op hierdie punt, waar uit die mond van die misdadiger daar nie net 'n positiewe verdediging vir Jesus kom nie, maar ook 'n versoek. Jesus, dink aan my wanneer u in die paradys kom. Waarop Jesus antwoord, dit verseker ek jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Vir diegene aan die voet van die kruis was hierdie gesprek tussen Jesus en die eerste misdadiger seker verregaande, of dalk selfs baie vreemd of eienaardig. Hulle kon waarskynlik nie glo wat hulle hoor nie, want hoe is dit moontlik dat 'n misdadiger in die paradys kan kom? Hoe kan 'n siel, wat deurtrek en bevlek van die sonde is, in die hemel kom? Al kon hulle dit nie sien nie, weet ons hoe dit moontlik is. Want die sonde van die misdadiger het hom verlaat en na Jesus toe beweeg. En nie net al die klein foutjies wat hy in sy lewe gemaak het nie, nee, al sy sonde, sy geskree, sy gevloek, sy gelaster, sy bose gedagtes, al die verkeerde dade, al die verkeerde gesindhede, sy hebsug, ja, al sy sonde, dit alles het nou op Jesus gekom. Dit het Jesus totaal en al bedek. Ja, dit wat God naar maak, het op Jesus kom lê. En op daardie selfde oomblik het iets anders ook gebeur. Jesus se reinheid, sy sondeloosheid, het op die misdadiger gaan lê. Dit het hom oordek. Soos die pa van die verlore seun wat die kleed omgehang het om sy seun se skouers. So kom Jesus en hy kom hang 'n kleed om die misdadiger se skouers. Maar hierdie kleed is Jesus Christus self. Met ander woorde, die een sonder sonde word nou vol sonde. En die een vol sonde word nou sondeloos. Hierdie is myns insiens die ewigheid se mees onverstaanbare uitruil transaksie. Paulus het dit in Galasiërs 3 vers 13 soos volg beskryf. Hy sê Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Ek weet in hierdie gedeelte vertel Johannes dat Jesus self sy kruis gedraai het na die Kobbeenplek toe. Maar ek stem nie meer saam nie, want hy het daar ons kruis gedra. En wat meer is, die enigste rede hoekom hy daar die kruis gedra het, was omdat ons sonde gepleeg het. Dit was daarom ook nie sy dood nie. Hy het gesterwe vir ons dood. Nie vir sy sondes nie, maar vir ons sondes. Soos Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 21 dit stel, Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Nou geliefdes, hierdie gedeelte wat ek gelees het, het my laat dink aan 'n program op die radio, Good Morning Angel. Ek weet nie of u al daarvan gehoor het nie. Dis 'n liefdadigheidsprogram wat elke week op radio uitgesaai word en die publiek kan donasies maak, skenkings gee van hulle tyd, hulle geld
hulle talente of hulle dienste, om mense in nood te help. En dan sal hierdie organisasie mense in nood help. Hulle sal byvoorbeeld iemand wat dringende operasie nodig het om sy lewe te red, help om die befondsing te kry daarvoor. Hulle sal iemand wat sy huis afgebrand het help om weer op die been te kom. Mense wat hulle werk verloor het, finansieel ondersteun. En op hierdie manier help hulle mense uit hulle benarde situasie. Red hulle hulle uit hulle omstandighede. Help hulle hulle om hulle drome te bereik. En glo dit of nie, hierdie liefdadigheidswerk het my aan Jesus laat dink. Want net soos wat hierdie mense, ander mense, help en liefde aan hulle betoon, en hulle omstandighede verander. So kom Jesus ook, en hy kom bewys liefde. Hy kom help, hy kom red, en hy kom verander omstandighede. Die weldoeners in Good Morning Angels is Jesus in ons kruisverhaal. Waar hulle inkom en kom verander, kom Jesus in, en hy kom verander. Die misdadiger aan die kruis, dieselfde as ons mense wat in nood is en wat hulp nodig het. Dis mense wat se omstandighede verander word deur liefde wat aan hulle bewys word. Maar is net hier waar die ooreenkomste ophou. Want u sien, die Good Morning Angels span kom in en hulle behandel die simptome van die nood. En dan gaan dit vir 'n rukkie beter. Maar hierdie hulp is van korte duur. Jesus aan die ander kant kom in. Hy sien die nood raak, hy dien die mense met liefde. Maar hy spreek die wortel van die probleem aan. En sy hulp duur vir ewig. Want hy raak nie net die simptome aan nie. Hy raak die individu aan. En hy kom verander hulle lewe, totaal en al. Want Jesus kom nie net in, en kom maak iets vir 'n rukkie beter nie. Nee, hy kom in, en hy laat sy heiligheid agter. Hy kom neem die persoon se sonde weg, en hy kom gee vir hulle 'n nuwe lewe. Dis presies wat Jesaja 53 vers 3 tot 4 vir ons beskryf. Toe het hy ons lyding op hom geneem. Ons siekte het hy gedra. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Geliefdes, Jesus het homself kom prys gee, sodat die nuwe lewe vir my en jou moontlik is. En dit is die boodskap van Goeie Vrydag. Hy sterf, sodat ons kan lewe. Hy stap die kruispad vir ons sondes, sodat ons na God as heiliges kan gaan. En daarom noem ons dit Goeie Vrydag. Die vraag is, verstaan ons werklik wat daar gebeur het? En as ons dit werklik verstaan, sal dit uit, in en deur ons lewens sigbaar word. As ons dit werklik verstaan, dan sal mense sien ons is anders. Ons leef anders. Ons praat anders. Ons dink anders. Want ons is anders. Ons is geredde, vrygekoopte kinders van God. Amen. Ek gaan 'n oomblik van stilte gee waarin ons vir God kan dankie sê dat hy sy seun vir ons gestuur het. Vir Jesus dankie sê dat hy aan die kruis vir ons gesterf en dat hy ons kom bedek het met onsself en ons sondes op hom geneem het. Kom ons bid saam.
Here, dankie dat u ons met u self kom kleed het. Dankie dat u ons sondes kom wegneem het. Dat u ons sondes op u kom neem het. En dat u vir ons 'n nuwe lewe kom gee. Vader, ons wil vanoggend kom dankie sê dat u ons kom reinig het van enige onbeleide sondes in ons lewe. En dat niks meer 'n struikelblok tussen ons en u kan wees nie. Vader, maar ons wil ook kom bely dat ons swak is en dat ons sondig is en dat ons hierdie nuwe lewe wat ons ontvang het nie op ons eie kan aanpak nie. Want dan gaan ons elke keer weer net in die sonde beland. Ons het u hulp en u leiding nodig. En daarom kom vra ons vir u en vir die Gees om ons elke dag te lei en te leer volgens u wil en u plan vir ons lewe. Sodat ons so sal lewe dat mense in en deur ons lewens sal sien dat ons vrygekoopte kinders van God is. Dat ons skoon gewas is deur die bloed van die Lam. Dat ons lewe sal getuig van Jesus se kruisiging, van sy opstanding. Here, ons kom bid vandag dat ons lewende getuie sal wees van dit wat Jesus Christus vir ons op Goeie Vrydag kom doen het. Help ons om nie net met ons woorde nie, maar ook met ons lewens daaroor te getuig. Dankie Jesus vir die opoffering wat U vir ons kom maak. Dankie vir ons sondes wat u kom wegneem het. En dankie vir die nuwe lewe wat ons ontvang het. Help ons nou om te gaan leef soos wat u van ons vra. Dit is ons gebed in Jesus se kosbare naam. Amen. Geliefdes, ek wil nou die seën van God oor u uitspreek. Die Here sal u red as u om hulp roep. Hy sal u help as daar geen helper is nie. Hy sal hom oor u ontferm en u beskerm, want u is kosbaar in sy oë. God se seën word u nou toegebid. Amen. Mag u 'n besonderse goeie Vrydag, 'n geseënde Paasnaweek hê. Tot ons mekaar weer op Paas Sondag. Tot ziens.